Vir 'n verandering uiteindelik het ons nie 'n musiekvideo wat ons gaan skiet hierdie keer nie. Ons gaan na Aberdeen toe om die Vlam en Vlees fees. Vlam fees? Ek gaan kyk. Die Vlam en Vesel fees in Aberdeen. Nou vir die van julle wat nie weet waar Aberdeen is nie, kom ek wys julle gou-gou. Daar's Aberdeen. Sien julle dit? Kyk gou hoe ver moet ons ry. Al die pad. Kyk, daar's ons nou, nê? Nee. En ons moet ry en Ry en ry en ry en ry en tot daarso. 6 en 'n half ure trip of althans 6 ure en 18 minute of 6 en 'n half, waaragtig, 6 en 'n half ure. Al wat ek nou kan doen is wag dat Chris hulle wakker word sodat ons kan laai en waai. Julle kom saam. Is ons gepak? Ons is gepak. Oh. Right. Hier gaan ons Aberdeen toe. Maar eers 'n pitstop. Blykbaar is daar baie blare. Dis Lindy, dis Chris se vrou, sy kom saam. Sê hallo Lindy. Hallo. Darmverversings gekoop nou. O, en hierdie. Ek is mos 'n sakker vir hierdie. Maar Chris weet dit nog nie, maar oor 2 ure gaan hy moet stop want ek gaan moet pee. Nigste ene. O, sorry. Dis oukei. Ek wys net actually vir die mense hoe cool hierdie kar is. Dankie. Ek wil regtig weet wat se kamera is daar agter want die kwaliteit is net amazing. Mercedes kamera. Mercedes, imagine hulle bring eie kameras uit. Ek neem die velde af want ek was gevra om die velde af te neem. Oh, beautiful. Dit is mooi actually. Paradise. Ons is nou uiteindelik op pad Aberdeen toe na die vlees en die Vesel. vlam Vlam Wat en vesel. Veel vlam en vesel fees. Dit is, as ek reg is, dis Aberdeen se eerste soos fees. korrek, ja. So ja, dis basies dit. Daar's Chris. Hallo. Hy het gister die hele dag gespandeer en vir ons 'n tweede shoulder rig gebou wat ons vir julle later gaan wys. Dit lyk amazing. Jy sal betaal vir dit. Hy het so 'n goeie job gedoen. Dit lyk soos iets wat jy in die winkel sal koop. Ek sou dit koop. Maar baie dankie. Jy was nog nie in Namibië nie. Maar Namibië is nie in Suid-Afrika nie. O, ek weet. Ek wil julle net laat weet dat ons is nou in die Oos-Kaap en ek word omdat ek nie goed afneem. Dis 'n moers hier. Maar okay, ons is in die Oos-Kaap. Jy In 'n pad vir daar. ja, check die pad. Kyk daar. Tussen 3 en 6%. Die minister van Vervoer. My genade. So dis op hulle gronde gaan hulle dit hou. O, dis 'n tent. O, dis toegespan nie. Ja, stop speel daarvoor. Ons is by die padstal. My polly is lam. Hy het 'n lam polly. Hy het 'n mooi polly, maar hy is lam. 'n Lamkein polly. Ons gaan later hier doedoe. Kyk hierso. Tuin, hier gaan ek slaap. Is dit waar jy gaan slaap? Het slaap of uitpas hang of nie. Jy kan actually vir jou goed daar binne koop. Jy kan vir jou klomp kouse koop en dan kan jy vir jou kussing maak. O oh, ja. Nee. Hier is ons by Kamdebo stal, mense. Kyk hoe mooi is dit. Hierso is 'n restaurantjie. Chris se slaapplek daar, aka biertent. Ek dink dis daar waar die musiek gaan gebeur. Hier is ander goeders wat gaan gebeur. Daar's 'n trekker, daar is so hierso. En dan as jy hierso kyk, hierso is waar daar stalletjies gaan is. Môre gaan daar stalletjies is daar. So ja. Daar's hy. Braai en muispyn. Daar's hy. Ons drink nou eers gou knertsie. Daarna gaan ons mission, ek weet nie waartoe nie. Maar sê hallo vir almal. Sê hallo hierso. Hallo almal. Hallo. Daar's hy. Hallo. Daar's Wynand en Juanita. En daar's my twin. Sup, good. Lekker. Weet nie of ons verder gaan vlog vanaand nie, maar môre sal julle meer content kry. Gaan julle nou alles in Tot dan. Vaarwel. Ja, jy het foto's geneem. No worries. Okay. Weet jy hoe graag wil my vrou een van julle hê? Hey. Hallo. Kyk hierso. Hoe is jy? Okay, so ons is nou actually besig om reg te maak om na 'n klub toe te gaan in Aberdeen. Dit klink baie fun. En ek dink, ek weet nie wat dit is nie, maar ek hoop ons kos, want ek kan 'n bees eet. Ja, en dan 'n six-pack. Hy kan ook 'n bees eet. Yes. Ja, ons doen dit. Baie honger. Baie baie honger. The following day. Ons is nou media. In die media span. Goeiemôre uit 'n heerlike, rustige, mooie gekekkelde Aberdeen. Ek is nou op pad na die NG Kerk toe, want ek gaan nou die vrou dame tee afneem en Chris gaan die boere ontbyt afneem en dan gaan ons mekaar kry by die feesgronde en dan gaan ons daar begin om al die ander goed af te neem. So. Daar's JC wat twak soek. Hi JC. Hallo. Ja. Ek weet nie eintlik of ek video's mag maak hier binne nie vir die vlog nie, maar ek gaan gou maar 'n kans vat. Ek is hier so by die damestee. Jy kan sien daar agter. Hoe nice het hulle dit gemaak. Ons gaan nou so 'n bietjie inhoud skiet van hierdie en dan daarna dan gaan ek vir Chris en vir JC by die feesterrein kry. Eventually. Okay, ons is offisieel klaar. Hulle is nou besig om op te pak. Dit was eintlik baie baie mooi. Ons is almal besig om op te pak. Nou gaan ons feesgronde toe vir die res van die dag. Welkom in Aberdeen. Om vir julle so 'n ideetjie te gee hoe dit lyk. So terloops. Ons is nou hier by die Kam de Bo padstal. Ja. Kam de Bo padstal. Ja. Kyk hoe cool lyk ons. Bold Media met 7 ton op ons skouers. En wat se naam basis? Kyk, wys jou naam. We've made it. Dit lyk amper made so it. voor. Ja, nee, maar ek gaan hom omflip. O, okay. So wat ons nou gaan doen is ons gaan nou die pannekoek kompetisie afneem. Wat hier binne gebeur. Ons wys gou-gou. Daar's mense opgestel. Daar's mense opgestel. Kyk hoe pragt. Okay, so ons het nou die pannekoek kompetisie afgeneem, baie van dit. Daar's goed wat ek is vir honger. Ek kan baie pannekoeke nou eet. Maar ons moet maar eers werk. En daar is hulle besig om reg te maak om 'n trippie te doen. Ons gaan nie saam nie, maar ek gaan net hierso so vinnig afneem vir hulle wys en dan gaan ek loop kos soek. Hier's 'n band. Lekker lekker. So die ding wat nou gebeur het is ek en Chris het nou ons klere uitgetrek. Want kyk wat het ons gekry. Kyk al, ons is IDM Media, sorry. Baie dankie aan JC van die Vlam en Vesel Fees. Ja, daai een. Dankie JC. So ek gaan nou op 'n erfenis toe waar ons gaan afneem die erfenis toe. Ek gaan op 'n trekker sit, dis winderig. So maar kyk. Ja, kan jy nog 'n ding vra? Kan jy vra dat as mense so ding kry, waar staan mossel? Dat hulle dit net vir my bring. Okay, mossel. Ja. Nie almal nie. Nee. Ons moet interviews kry, Hulle is mos eintlik maar in die nie almal wil altyd praat nie. Ja. Maar in elk geval, sê hallo vir die blok. Daar's hy. Ek is nou op 'n trekker. Ons gaan nou die erfenis toer doen en ek gaan saam met hierdie mense. Ja. Ons 'n bietjie leer oor die plekkie. Lekker. Hier is ons drywer. Is hy ons drywer? So pas teruggekom van die erfenis toer af. Hier nou droëwors. Daar's 'n hond. Dis die mense. Maar baie moeg. Ek sê ek kry nie so baie geblok soos wat ek wil nie. Nou, ons moet die hele tyd afneem. Maar it was the job. The band is rocking, guys. Wat 'n stadige backhand doen. Is 'n kouse. Licorice. Protea. Oh, nice. En soetmosterd. Nice. En Ouma koekies. Ouma koekies. Ouma koekies. AKA ouma. En havermoutkoekies. Chipotle mayo. Daai lekker. Te vinnig gaan sit op die kerkbank en dan Knyp jou koek. En Pas jy wil opstaan en koffie. Hoe ek wil daai ry. Het hy 'n jy dit kan ruik. Ja, geurgaatjie. Het hy 'n geurgaatjie? Ek kan met jou knyp. Dis 'n geurgaatjie. Pryse aanhou en Dit ruik lekker daar. O ja. Dis Juanita. Dis Wynand. Wynand se MC en hy sing en Natuurlik. Juanita is sy vrou. 3 days later. Okay, so ek het nie baie afgeneem by die feesgronde nie, want ons kon nie regtig nie. Maar ons is nou by die skuur. Ons gaan nou insettel en al daai dinge. Dan gaan ons seker maak alles lyk nice en dan gaan ons, daar's Wynand. Wynand is die hy is die opening act, hy is die main act vanaand. Hy is die main act vanaand. Maar ek gaan gou die kameras switch, dan gaan julle sien hoe nice het hulle dit opgemaak. Wynand open vanaand, dan gaan Jan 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 speel en ons gaan video footage kry van dit. Ek neem soos my gat af. Maar anyway, kyk hier. Lekker kuier vanaand. So, dis die skuur. Dit lyk baie nice. Hier is die mixing console setup. Baie nice. Jan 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 bring hulle eie engineer, which is perfectly fine. Ek kan dit verstaan en ek kan dit respekteer. My lens is vuil. Kyk hoe mooi is dit. Hoe het my vrou vir my ja gesê. Mense is besig om in te kom. Daar. En hulle is besig nou om reg te maak daarso. En ek en Chris gaan nou so 'n bietjie wag, want dit help veel ons neem hierdie af. Ons gaan nou nou die ander lekker goedjies afneem. Oh, love you so. Ons eet spit vanaand. Kyk hier, kyk net gou hier. Het jy al ooit iets mooiers gesien? Kyk hier. She just smiles, so smiles. It takes more than marble tile, just living on love. So living on love, just lying on time, without feeling the feeling and feeling with love. Baie. Wynand het nou net gespeel, soos julle sal sien in die vorige ding. Waar kyk ek? Oh, ek kan nie die gaatjie kry. Wel, dit is afgekyk, is mooi. Ja. Wynand het dit gewaste. Hy was nie wasted nie, hy het dit net gewaste. En ons gaan nou vir Jan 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 8 uur gaan hulle begin speel. Maar vanaand is seker een van die lekkerste gigs wat ons nou al gedoen het. Absoluut. Ja. Mense van guys, Aberdeen het 'n vibe. Waar ook al jy is in die land, kom kuier hierso. Trust ons, kom kuier dit hierso. En volgende jaar met die fees, kom kuier weer hierso. Just do it, okay? Hierdie is goeie mense. Kom kuier. Okay, bye. Ons is besig om Jan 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 af te neem en dit is actually baie nice. Baie baie nice. Cheers. Lekker tye in Aberdeen.